Goeiedag en baie welkom by ons volgende uitgawe van Tuisgeloof. In vandag se uitgawe gaan ons kyk na hoe ons toekomsverhale kan herskryf en ons gaan aan die hand van opstanding Sondag se Teksgedeelte, Johannes 20, kyk na 5:5. In 'n onderhoud met Brené Brown beskryf Glennon Doyle die verhaal en metafoor wat sy in haar boek Untamed gebruik. Glennon beskryf hoe sy en haar gesin na Cheetah Park toe gaan en na die vertoning van die cheetahs gaan kyk. Daar gekom, sien sy die wildbewaarder het 'n labrador aan haar sy. En die wildbewaarder vra vir die kinders, "Is hierdie die cheetah?" En hulle reageer, "Nee, dis nie die cheetah nie." En sy sê, "Ek goed, maar hierdie labrador het ons saam met die cheetah wat julle gaan sien, groot gemaak. So al die toertjies wat ons vir die cheetah geleer het ons vir die labrador geleer. En alles wat die labrador gaan doen, omdat hulle sulke goeie vriende is, gaan die cheetah ook doen." En so het hulle daarso dan 'n pink hasie wat hulle agter 'n jeep aansleep en die labrador doen eers die toertjie deur die pink hasie te jaag en daarna jaag die cheetah die pink hasie. En Glennon beskryf hoe na hierdie hele affære en hele vertoning en almal is baie opgewonde en goed oor hierdie vertoning, hoe hulle so 'n vaal stuk steak na die cheetah te gooi. Die cheetah gaan eet haar stuk steak. En dis die einde van die vertoning. En nadat die cheetah weer op hok is, sien Glennon hoe daar iets binne hierdie cheetah verander. Skielik lig sy haar kop op, word haar postuur meer koninklik en kry sy iets van haar cheetahheid weer terug en nie van hierdie makheid van die labrador nie. Dalk het jy in hierdie tyd van afsondering ook iets binne jou voel skuif. Dalk het jy bewus geword van sekere dinge wat jy nog altyd gedoen het, sekere dinge wat ons deur die samelewing geleer het, wat ons nou begin bevraagteken. Ons sê maar, maak hierdie dinge actually sin? Moet ek voortgaan met hierdie goed? Dalk het jy soos ek agtergekom, maar dit is bitter moeilik as almal van ons gelyk by die huis moet sit en werk, en dan is dit ook goed om iets van die dankbaarheid te kan agterkom dat jy jou eie roetine en jou eie ritme het. Maar in hierdie stadiger word, in hierdie geïsoleerdheid, in die afhanklikheid wat ons vir mekaar het, kom jy dalk agter, sekere dinge sit nie meer so lekker nie. En as ek moet teruggaan na my normale roetine, gaan sekere van hierdie dinge dalk net nie meer vir my werk nie. Wanneer jy gaan kyk na van ons vorige uitgawes, het ek daar gepraat oor waardes. En hoe ons die waardes wat ons in ons lewe of in ons gesinne het, kan voorentoe dra om ons te help om ons toekoms te herskryf. Dalk het jy agtergekom dat van die dinge wat ons normaalweg besig mee sou wees, nie heeltemal binne hierdie waardes val nie. Watter skuiwe het ons dalk nodig om te maak? Hoe kan ons 'n toekoms skep wat anders is? 'n Toekoms wat in lyn is met hierdie waardes? Wat se teenkanting of weerstand kan ek dalk beleef wanneer ek terug gaan kom by my werk en skielik is ek nie heeltemal meer dieselfde persoon nie? Of wanneer ek by vriende kom of by familie en ek hanteer dinge anders, ek tree anders op. Dalk kan ons dink hoe daardie toekomstige ek dinge sal hanteer.
watter waardes wat vir my belangrik is, kan ek in die toekoms saam met my indra. Kom ons kyk na hierdie week se Faith 5 aan die hand van Johannes 20 vers 1 tot vers 25. Dis die teksgedeelte wat ons gelees het tydens die opstanding Sondag diens. Die eerste gedeelte van Faith 5 is te kyk na ons hoogte en na ons laagtepunte. Watter nuwe dinge het jy ontdek in jou familie? Watter nuwe dinge het jy ontdek in die persone wat saam met jou was in hierdie grendelstaat? Watter hoop gee dit jou vir die toekoms? Watter dinge maak jou opgewonde? Dit is dalk dinge wat vir jou moeilik was, wat moeilik gesit het. Dink 'n bietjie na oor hierdie dinge. Jy is welkom om die video hierso te pause en bespreek dit gerus met mekaar. Volgende, tweedens, gaan ons saam die teks lees. Ek lees vir ons voor uit Johannes 20 van vers 1 tot vers 25. Die Sondagmôre vroeg, toe dit nog donker was, kom Maria Magdalena by die graf en sien dat die klip van die graf al weggerol is. Sy hardloop toe en gaan na Simon Petrus en na die ander disippels toe, vir wie Jesus baie lief was, en sê vir hulle het die Here uit die graf weggevat en ons weet nie waar hulle hom nou begrawe het nie. Petrus en die ander disipel het toe uitgekom en na die graf toe gegaan. Die twee het saam begin hardloop, maar die ander disipel het vinniger as Petrus gehardloop en eerste by die graf gekom. Toe hy vooroor buig, sien hy die doeke lê, maar hy het nie ingegaan nie. Na hom het Simon Petrus ook daar aangekom en hy het in die graf ingegaan. Hy sien toe die doeke daar lê, ook die doek wat om Jesus se kop was. Die doek het nie by die ander doeke gelê nie, maar was een kant afsonderlik opgerol. Daarna het die ander disipel wat eerste by die graf gekom het, ook ingegaan en hy het dit ook gesien en geglo. Hulle het nog nie die skrif verstaan dat Jesus uit die dood moet opstaan nie. Daarna het die disipels weer huis toe gegaan, maar Maria het buite die graf gaan bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf in te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere aan daar sit, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir haar, "Mevrou, waarom huil jy?" Sy antwoord hulle, "Omdat hulle my Here weggevat het en ek nie weet waar hulle hom nou begrawe het nie." Nadat sy dit gesê het sy omgedraai en vir Jesus daar sien staan, maar sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra haar toe, "Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?" Sy het gedink dit is die tuinopsigter. En sy het vir hom gesê, "Meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar u hom begrawe het, en ek sal hom daar gaan haal." Jesus het vir haar gesê, "Maria." Sy draai na hom toe om en sê in Hebreëus vir hom, "Rabboni." Dit beteken leermeester. Jesus sê toe vir haar, "Moet my nie vashou nie, want ek het nog nie na die Vader toe opgevaar nie, maar gaan na my broers toe en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader toe, wat ook julle Vader is, na my God, wat ook julle God is." Maria Magdalena het vir die disipels gaan sê, "Ek het die Here gesien." Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Daardie Sondag aand was die disipels by mekaar. Alhoewel die deure gesluit was, omdat hulle bang was vir die Jode, het Jesus gekom en tussen hulle gaan staan en vir hulle gesê, "Vrede vir julle." Nadat hy dit gesê het, wys hy sy hande en sy sy vir hulle. Die disipels was baie bly toe hulle die Here sien. "Vrede vir julle," sê hy weer vir hulle. "Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook." Nadat hy dit gesê het, blaas hy oor hulle en sê, "Ontvang die Heilige Gees. As julle vir mense hulle sondes vergewe, word dit hulle deur God vergewe. En as julle dit nie vergewe nie, word dit nie deur God vergewe nie." Thomas, wat ook Didymus genoem is, een van die 12, was nie by die disipels toe Jesus gekom het nie. Die ander disipels sê toe vir hom, "Ons het die Here gesien." Maar hy sê vir hulle, "As ek nie die merke van die spykers in sy hande sien, en my vinger in die merke van die spykers steek, en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie."
Ons lees tot daarso. Die derde gedeelte van Faith 5 is om saam te gesels oor hierdie gedeelte. Ek gee graag vir jou 'n bietjie agtergrond van wat in hierdie gedeelte aan die gang is. Ons sien eerstens die krisis wat die disippels beleef. Jesus se liggaam is weg. Daar's twee groot krisisse met hierdie liggaam wat verdwyn het. In die eerste plek het hulle geglo dat sterwe nie 'n enkel proses is nie, maar dat dit 'n lang uitgerekte proses is. Soos wat die liggaam verteer en wegstroop van die bene, so word mense gestroop van hulle sonde en word mense dan net die bene van bymekaar gemaak en word die bene later gebêre in 'n kleiner graf. Met hierdie liggaam wat weg is, kan hierdie gestrooptheid, kan hierdie reinigingsproses nie gebeur nie. Wat ook besonders is, want God kom gryp in. 'n Hoër hand, 'n hoër koning kom gryp in en sê, maar hierdie sterfte moes nie gebeur het nie. Daar is niks om van boete te doen nie. En daarom word Jesus weer lewendig, het hulle geglo. 'n Ander deel wat gebeur en 'n ander krisis wat hulle beleef is die roof van grafte. En dat mense wat grafte roof regtig in die moeilikheid sou kom by die Romeinse ryk. Die disippels sou daarom die eerste verdagtes gewees het. En dis ook hoekom ons dan sien dat hulle self wegbêre, dat hulle self lock down. Ons sien in die interaksie tussen Jesus en Maria Magdalena, Jesus wat vir haar sê, moet my nie vashou nie. Dis woorde wat Johannes ook eintlik vir die kerk probeer sê. Moenie Jesus so probeer vasvang nie. God is gans groter as die boksie waarin ons hom wil plaas. God is gans groter as ons tradisies en ons rituele. En daarom wanneer Jesus dan sê, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En hy blaas oor hulle en sê, ontvang die Heilige Gees. Is dit 'n opdrag vir die kerk om uit te gaan, om prakties te gaan raak, om kerk te gaan wees. In hierdie tyd raak ons bewus van uitdagende maniere van kerk wees. Dat ons nie by mekaar kan kom soos ons gewoonlik by mekaar kom nie. Dat ons voor die TV sit en kerk wees. Maar dat ons ook uitreik na vriende. Dat ons mekaar bel, mekaar WhatsApp of SMS. So kerk wees. So vir mekaar bemoedigend wees. So na mekaar toe uitreik. Gebruik hierdie oomblik om ook saam met mekaar te gesels. Wat julle in hierdie gedeelte raak sien. Hoe spreek hierdie gedeelte wat ons gelees het tot julle hoogte en laagtepunte van die week? Jy kan die video hierso pause en dan kan ons weer voortgaan wanneer julle klaar is. Die vierde gedeelte van Faith 5 is om vir mekaar te bid. Juis ook mekaar se hoogte en laagtepunte aan God op te dra. Kom ons bid saam in afhanklikheid. Pause die video hierso en nadat julle dit weer aangaan, sal ek vir ons 'n gebed doen. Here, ons raak al meer bewus van ons afhanklikheid van U. Ons raak bewus van dinge wat ons as vanselfsprekend aanvaar. Dinge wat die samelewing op ons druk. En ons bid, Here, dat U ons sal help in hierdie verandering wat ons ervaar. Ons besef dat dinge nie voort kon gaan soos wat dit voortgegaan het nie. Skenk ons die wysheid om te weet waarmee ons moet aanhou en wat in ons gedrag en in ons lewe dalk moet stop. Here, ons weet dat dit
vir ons baie bang kan maak wanneer ons hierdie gevoelens ervaar. Ons bid dat U ons sal seën met U vrede en U hoop en geloof in U. Wees U ons anker. Wees U ons hoop. Ons bid dit in afhanklikheid van U alleen. Amen. Kom ons gebruik hierdie laaste deel van Faith 5 vir mekaar op te lig. Wat julle gehoor het van mekaar se positiewe en negatiewe punte, ons hoogte en laagtepunte van die week, kan ons gebruik om mekaar op te lig. Kan ons mekaar bemoedig. Kan ons mekaar seën daardeur. Pause die video hier en gesels saam. Ek bid vir jou 'n geseënde week toe. Ek bid vir jou nuwe hoop en nuwe drome toe. Mag jy God op besonderse maniere ervaar en raak sien. Mag julle vir mekaar tot seën wees. Gaan goed. Totsiens.